die ginekoloog en reproduktiewe medisyne spesialist dokter Aubrey de Bruin kuur vanoggend by ons om oor endometriose te gesels en hy gaan ook dan nou 'n paar vrae beantwoord sodat ons presies kan uitvind wat hierdie behels. So goeiemôre en hartlik welkom. Baie dankie. Goed, wat presies is endometriose? Endometriose is 'n interessante siekte wat eintlik beteken dat die selle wat binne 'n vrou se baarmoeder voorkom wat elke maand voorberei vir 'n songerskapie om daar te groei. Um, als een vrouw niet zwanger wordt in zijn menstruëert, dan komt die iets uit. Maar die ziekte ontstaan als die celletjes dan in andere plek binnen in de bekken beginnen te groeien. Mm -hmm. so nou als je is die vraag, nou, okay, hoe komt het in die bekken? En die reden is, het komt in die bekken, want als baarmoeder menstruëert, is daar drie openingen. De ene is die de baarmoedermond, maar altijd die de is ook op. Zodat so dat van die cellen, wat die de buis afbeweegt, terug beweegt en dan zo so in die bekken landt. Dus dat is normale cellen, dan bin en en 'n bak in, in, a, in a kom en dan daar begin groei want hulle is nie fonderstel om daar te wees nie. Ja. Daar is heelwat mense wat nie noodwendig weet wat hierdie ehm um, wat sê hulle mense dan 'n naam siekte toestand behels nie en ek dink dit is hoekom jy weet dit is nou in die endometriose bewusmakingsmaand. So dis ook, ook ook nou hoekom ons vanoggend hier op fokus, maar wat is die mees algemene simptome? So die mees algemene simptome is die belangrikste ding om te onthou is dat so daar s'nê korrelasie tussen siekte en simptome. Mm -hmm. So ons sal mense sien met baie min simptome en dan as mense hulle ondersoek of jy het, opereer hulle dan net hulle baie slegte siekte en dan kan ons ander pasiënte sien wat verskriklike simptome het in die ma al die kinders uit die skool uit want as hy menstreer dan, dan dan sy te veel pyn en dan as se mense laparoskopie doen en gaan kyk dan sien jy omtrent die siekte nie. Okay. So uh, dis 'n uh, dit varieer verskriklik baie van pasiënt tot pasiënt maar die mees algemeenig goed wat ons sê is Gereelde pijnlijke menstruaties. Wat progressief erger wordt. Of pijn tijdens gemeenschap. Of dan soms wat ons noemen chronische bekkenpijn. Die mensen zeggen, mijn bekken is die hele zeer. Het is ongemakkelijk. Het voelt of alles uitval, Mijn laar rug is zeer. Um, Ik hou niet van mijn onderlijf. Dus mm -hmm. so daar is het meeste van die tijd waarmee je die, die patiënten presenteren En dan die wat sukkel om zwanger te worden. En dan ook pijn met gemeenschap. Mm -hmm. Dus is die andere goed weer het En en hier is interessant vir um, my na ouderdom. Ehm as jy so praat van uh, die maar weet dokter Kloof. Ek weet kom ons sê die vroegste waar dit kan gebeur en ook vir ouderdom waar dit half nie meer van van toepassing is nie. Daar's 'n daar's 'n ehm 'n trik vraag mm -hmm. sonderdat jy dit geweet het. Ehm <laughs> <laughs> um, die jongste pasiënte word ek geopereer het, dat ons dele van hul darmes moes uitsny weens slegte enterose was 21 jaar oud. Uh, sure. Ehm um, en die probleem is dat endometriose 'n estrogen-afhanklike siekte is. So jy kan per definisie endometriose begin kry vandat jy begin menstreer. Mm. So huidigelik word dit al hoe jonger en jonger in Suid-Afrika. So ons moet eintlik by die skole begin gesels instand advise aan 6, 6 met die met die met die, die dogters ehm um, en met die met die ma's en vir hulle stel wat dit is en dat dit nie 'n sonde is om op die pil te gaan om om hierdie te te help verbeter nie. Mm. Maar die ander ding is die algemene gevoel is dat die oomblik as jy in menopouse ingaan dan gaan dit weg. Maar die oomblik as jy in menopouse ingaan, gaan dit weg want jy het nie meer estrogen nie. Nou voel die vrou haarebul want sy het warm gloede en sy slaap nie in die nag nie en sy het deeltyd blaasontsteking en dan gee ons vir estrogen om daai simptome op te klaar. So nou gee ons vir weer die hormone wat die endometriose laat groei. Dit so, is interessant. Ja. So dit maak a, dit maak dit 'n double-edged sword soort soort ja. van jy jy kan dit vroeg kry en en almal dink, oké, sien die eerste menopouse is dan gaan dit weg. Mm. Nee, dit gaan nie net weg nie. Mm. Dit is baie goeie ondanks ja, da's interessant. Is daar verskillende stadiums van hierdie toestand? Ja, dit is interessant. Daar's ehm um, die Amerikaanse fertiliteitseniging het jare terug 'n klassifikasie ingebring en dit geklassifiseer as stadium 1, 2, 3 en 4, ja. maar hulle het siewer net gekyk na fertiliteits um, aangeleendheden. Dus so, hij en gezegd, als jouw eierstokken aangetast is, of je buis is aangetast, of als vergroeiings, dan krijg je zekere punten. En dan heeft hij gezegd, als puntentelling volgens de kaart 1 tot 5 is dan stadium 1, en 6 tot 15 is stadium 2, en 16 tot 40 is stadium 3, en meer is 40 is stadium 4. Zo, um, so, als een mens volgens die criteria wil gaan, is dat 4 stadiums. Um, maar op het einde van die dag gaan het... Ons opereer daai stadiums is eintlik maar net kodes wat gebruik word vir tydens die chirurgie. Maar dit sê nie dat stadium 2 is minder seer of meer seer as stadium 3 nie. Maar wat ons wel weet is dat ons um, in stadium 4 siekte op daai klassifikasie word meeste goed uitgesluit. So as jy blinde darm akatasis met enterometrose, hy is nie op daai studieering nie as jou darm aangetast is, hy is nie op daai stadiering nie. As jou blaas aangetast is, is nie op daai stadiering nie. So jy kan 'n klomp plekke in die endometriose hê wat nie eens op daai stadiering val nie. So ons praat ons hou daarvan om te praat van slegte endometriose of diep infiltreerde endometriose en dis die endometriose wat vir die pasiënte die meeste isu gee in terme van quality of life. Ja. So ons ons kruts dan om te kyk is hoe kan ons hierdie pasiënte se kwaliteit lewe beter maak want hulle het van 'n lewe te regte gesegte kwaliteit lewe. Hmm. Ons hoor by vanoggend se gesprek oor endometriose, nou aanleiding van die Faraday dit uh, hierdie maand endometriose bewustmakingsmaand is en ons ginekoloog en reproduktiewe medisyne spesialist Dr. Aubrey de Bruin nie by ons in die ateljee. Hoekom kry sommige mense endometriose en ander nie? Dis 'n goeie vraag. Dis ehm um, dis dus die vraag wat is die We uh, al een behandeling daarvoor. En als we ja. daarvoor kunnen antwoorden, hebben ergens op mijn eiland gezeten en um, cocktails gedronken. Ja. Maar ons weten niet dat we antwoorden niet. Wat ons wel weten is dat die 90% van die, van die menstruatie cellen um, wat landen op een verkeerde plek. Dit gebeurt met alle vrouwen. Zo so, komen de incidentie van endometriose... dan niet wat slecht endometriose... Het, in of in de tijdspopulatie tyd, 30%. Dan beteken dit dat 70% van vrouens moet eintlik endometrose kry en kruin hulle kry dit nie. En ek dink die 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 probleem daarmee is dat ons nie almal op laparoskopiese doen nie. So ons het nie 100 vrouens wat ons doen op al 100 laparoskopiese ja. en ons weet wat regtig die insidensie is nie. Ons opereer die wat by ons uitkom met klagtes. So daar's 'n klomp vrouens wat rondloop met pynlike menstruasies, wiese ma af hulle gesê het my kind Toe ek groot geword het, het ons pynlike mensereaksies gehad. Jy gaan pynlike mensereaksies hê. Dis nie dit sê nie daar's foute nie. Ja, dit is gewoonlik deel van groot word. Dit is deel van hmm. groot word en hmm. um, ons ons het medisyne daarvoor soos Panados en sulke dinge. Ehm, um, en en moet daarmee vasbyt. Die vraag is, die ander vraag is hoekom hoekom nou? Hoekom kry ons nou ewe skielik endometrose? Ek het gekwalifiseerde ginekoloogs sonder te een pasiënt gesien het as met endometrose. So, hoekom het ons nou so baie endometrose? Ek dink wat ons nie moet vergeet nie is dat endometriose 'n hormoonafhanklike siekte is. Mm -hmm. En ek dink ons moet ook vir onsself vra watse kosse eet ons, hoeveel hormone gaan daar in die kos in? Ehm, um, hoe kom ehm um, is sekere plekke se piesangs hou langer, is ander plekke se piesangs want daar's mag dalk meer hormone wees of kry ons meer hormone in of is dit ons leefstyl of is dit stres of is dit maak tyd die feit dat ons nie meer net bietjie rustig is nie, maar dat ons lewens begin 6:00 in die oggend tot oggend en die aand. Ehm um, so ek dink al daai daai faktore speel 'n rol. Hmm. Dit bring my eintlik by die volgende vraag, want nou is daar vroue wat op 'n gereelde basis na die ginekoloog toe gaan vir 'n deeglike ondersoek, ander dink nee, wat ek sal gaan wanneer iets fout is of dit lyk like asof iets fout is. So ehm um, moet 'n mens gereeld ook kyk na so iets, net om seker te maak dat jy nie met hierdie toestand geregnoseer is nie. Die die antwoord is jy kan nie kyk nie. Die enigste manier om dit te diagnoseer is om 'n laparoskopie te doen. So dit beteken jy moet iemand dieater toevat. So ons moet opweeg in 'n pasiënt se simptome watter pasiënte dink ons ehm um, kwalifiseer vir die vir vir die operasie. Want daar is nie net 'n kwessie van ons doen gou ondersoek X nie. Daar seker endometrose in en sekerre organe wat ons met 'n sonaar kan sien. So as jou eierstok aangetast is, dan is endometrose in die eierstok en ons dit sien. En as daar endometriose in jou blaas is, dan kan ons dit met 'n sonaar sien. En as daar endometriose in die vagina is, kan ons dit voel. Mm -hmm. En as daar endometriose in die darm is, kan ons dit met 'n sonaar sien. Maar die ander endometriose wat meeste mense mee gekonfronteer word, kan jy nie kry met sien en nie met 'n gewone ginekologiese ondersoek nie. Sure. Tsjoe. Nog 'n vraag wat aansluit by die feit dat sommige mense dit het en ander nie. Watter rol speel gene in so 'n proses of toestand? Daar is 'n daar is 'n genetiese koneksie daarin en die die huidige data sê vir ons dat da ons 37 keer hoër kans is dat as jy as vrou endometriose gehad het dat jou dogter ewarskynlik ook endometriose gaan hê. So daar's definitief 'n genetiese komponent daaraan ook. So ek dink ons moet dit in gedagte hou. So nou hoor ek van pasiënte wat sê ja, my ouma het endometriose gehad, dan sê ek nee, jou ouma het nie, want ons het toe nie geweet wat endometriose was nie. Ja. Hmm. So. Ek vra net maar die vreemde vraag wat ek sien ons, ons het net vinnig oor die organe ge, gepraat die blaas ehm um, weet en soos in die darmes maar dan ook naaltjie. Dit is vir my interessant. Ek weet as, wat beteken dit vir die naaltjie en hoe simies dit. So ons sien pasiënte wat by jou kom en sê elke maand as ek menstrueer dan bloei my naaltjie. Kan hmm. nooit. Jo. Ja. Dit is so, ongelooflik. Dan het hulle endometriose in hulle naaltjie en as hulle menstrueer em en 'n maand dan bloei jy hulle neltjie. En net vir daai tyd wat hulle menstrueer. So ja, ons so sien dit. Ongewoen. Okay, ek is baie ver van 'n dokter af. Ons <laughs> <laughs> het ook ons luister het gesien nie. Ons het die foto gewys op die skerm en ek gedog dit is 'n nippeltjie. Ek het nie besef dis 'n neltjie daai nie. Nee, maar dit's daar dis 'n feit, weet jy net, nie. Minde dat ek jy ondersoek nie. Maar gaan jou net 'n high five. Jy <laughs> het net veel vrae te corona. Hoe's jy? Laat ek hardloop. Ehm um, maar dit word ongelooflik wat mense leer. Ek het, ach, het ach, ek dit glad nie gelees nie. Ek kan net byvoeg dat jy Hierdie tipe van gewigtige mediese gesprekke altyd so bietjie ligter maak en daarvoor is ons baie dankbaar. OK, ek sal, so, ek ek waardeer dit. So ons is bly dat jy 'n anker is <laughs> en nie 'n <a> dokter nie. <laughs> ja, definitief. En net so vinnig, ek gaan ons het nog 'n hele paar vrae maar ek sal in die advertensiebreek deur van die luisteraars en kykers se vrae gaan en hoor of die dokter dit sal antwoord. Maar hier sê iemand, Rochelle Helsinger of Helsinger, sy is die stigter van Endo Warriors. So dit is 'n ondersteuningsgroep vir vrouens. Ehm um, en die aliedoms is welkom en Dr Kenna ook, sy al vir 22 jaar. Ehm um, en is so ook die Dr Alber is hierdeit ek na 7 jaar sonder geword het. En sal hom ewig dankbaar wees. Sien in twee seentjies. So julle keep mekaar om goed. Ja. Ek dink dan ek dink die ondersteuningsgroep is ongelooflik goed want ek ja. dink dis regtig iets wat nodig is dat dat ander vrouens moet hoor maar ek is nie die enigste wat in hierdie siektelyn is mm. mm. en daar is iemand wat enemie troese gehad het en wat soner geword het mense het daai positiewe terugvoer nodig so ek dink hierdie ondersteuningsgroep wat hulle gevorm het is uitstekend en ek ek dink dit dit dra baie by vir vrouens wat onseker is um, maar is ek die enigste mens wat so lyk like, is mm. ander mense mm. daar's Goed daar's mense wat my kan help of vir die week kan gesels of met wie kan ehm WhatsApp of mm. net vra, wat nou. Mm. Net verseker ons sal al die details weer gee. Ons gaan voort met vanoggend se gesprek met dokter Abrie De Bruin oor endometriose en ek dink ons moet volgende gesels oor die verwantskap tussen endometriose en iets soos onvrugbaarheid. Ehm um, ek dink die grootste vreese wat baie vir die mense het is ek het nou endometrose beteken dat ek sal nooit kan sanger word nie. Mm. En ek dink die die belangrikste boodskap van vanoggend is nie dit beteken nie jy sal nie kan sanger word nie. Dit hang af wat aangetas word toe. So, as ons moet sê hoekom veroorsaak endometrose dat mense sukkel om sanger te word. Ehm um, as die endometrose eierstokke aantas, ehm um, dan kan dit keer dat jy eiertjies vrystel elke maand. Als de in- de het loonvergroeiend veroorzaakt, het, het maakt dat de buis niet kan bewegen tot bij de eierstok om je eier op te tellen, kan het een veroorzaken. En die andere dingen is dat in- de veroorzaken letterlijke giftige omgevingen in de bekken. Zodat hmm. so het een negatieve impact op de kwaliteit van je eier, het een negatieve impact op de bevruchting, een negatieve impact op de ontwikkeling van je embryo en dit Het ook een negatieve impact op die in- wat vast moet in die baarmoeder. So dit is een toestand wat vir ons 'n nagmerrie is en dit is wanneer ons endometriose binne in die baarmoeder kry. Jo. En as jy endometriose binne in die baarmoeder kry, is dit waar wat vir ons die probleem daar is, dit is in die aanhegting. Dan kry ons kan ons proef bys baba doen om daai embryo te kry om vas te heg in die baarmoeder kan 'n probleem wees. So ons het nog weer goed het ons kan doen daar, maar dis van die oorsaaklike redes so hoekom dit keer dat mense kan swanger word. Ek moet net vir 'n oomblik stil staan by fase 4 van hierdie toestand. Wat behels dit? Fase 4, so ons praat van fase 4 wanneer of ons klassifiseer eerder om te sê diep infiltreerende in en endometriose. So dis enige endometriose wat infiltreer in die baarmoeder of in organe, soos as die blaas aangetast is of die darm is aangetast of die eierstokke is aangetast of daar's 'n klomp vergroeiings tussen die tussen die eierstokke en die en die ehm um, en die buise. Dan is dit vir ons dat ons meer praat van diep infiltreerende endometriose en dis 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 wat in die in die volksmond bekend staan as stadium 4 endometriose of. Ek het al pasiënte gehad wat by my gekom het en die, hulle sê hulle nee, hulle dokter sê hulle het sulke erge endometriose, hulle sê stadium 6 endometriose. Maar eintlik is dit maar net dis erge endometriose wat dit klomp organe kan afekteer. Maar 'n mens kan reeds daai pyn ervaar vanaf fase 1 byvoorbeeld. Dit gaan anders wees. Mm. Dit hang af van pasiënt, wat pasiënt dit gaan anders wees. So gewoonlik die pasiënt waar organe aangetas word het 'n ander tipe pyn mm -hmm. as pasiënte wat net endometrose het wat in hulle bekken is. Ja. Mm. Hiuso is iemand en ek dink dis hoekom dit vir mense so erg is, 'n um, boodskap en dis van Chantelle wat net al sê, weet al 12 keer geopereer. Ehm um, weet en sy is alles al so moedeloos met in fase 4. Maar iemand het nou gesê dis 'n operasie wat gevaarlik kan wees wat hulle nou ge, ge, iets gebeur met 'n slagaar. Ehm um, en aanlies afgebrand en sy sal nie weer kan swanger raak nie. Dis van Suzetta. So, die gevare van 'n operasie. Is dit of is dit maar? Ek dink dat 'n mens eers moet oor praat is ehm um, gaan gaan 'n is daar medisyne wat gaan help? Nee, daar's nie medisyne wat gaan help wat hierdie siekte gaan wegvat nie. Daar's medisyne wat gaan help om die simptome weg te vat. Ehm um, en die groot ding hoe dit help is dit dit vat die menstruasie weg. Mm. So dit help in daai opsig, maar dat, dit is altyd 'n tweesnydende swaard want aan en die een kant a, kan jy die pyn beheer, maar dit beteken jy kan nie swanger word nie. So mm. dis medisyne skakel swangerskap uit. So die alternatief is dan om 'n operasie te doen. So hoe moeiliker of hoe erger die siekte is, hoe moeiliker word die chirurgie. Mm. En iemand wat 12 keer al 'n laparoskopie gehad het, dit is 'n grap ons ons spottel daaroor ons sê hierdie pasiënte wat inkom en sê hulle gaan vir hulle 6 maandeliksse ehm um, laparoskopie. Mm. Dis dis absoluut onaanvaarbaar. 'n mm. Pasiënt wat stadium 4 endometriose het, moet geopereer word en wat ons praat van 'n multidissiplinêre eenheid. Mm. So ons het 'n eenheid wat ehm um, kan die nierpyp opereer en kan die blaas opereer en kan die darm opereer. So daar is min sulke eenhede in ons land ek kan dit op my een hand tel. So daar is nie so daar is nie ehm um, baie mense wat stadium 4 endometrose graag wil opereer nie. Dis moeilike chirurgie. Ehm mm um, en omdat dit moeilike chirurgie is, het dit komplikasies. So dan is dit gewoonlike ding van wou nie op hierdie plek geopereer dit nie want ek is bang ek het dalk daai seer gemaak, mm -hmm. maar dan word die siekte gelos. So daai is die pasiënte wat ons graag gesien wat 'n mens kan oordentlik opereer. En baie van die pasiënte wat ons opereer met stadiüm 4 en endometriose rakoplei is sonder. Goedie, die mees algemene opsies vir behandeling. Die eerste opsie vir die beste opsie vir behandeling is as is om dit eerste diagnoseer, so jy moet 'n laparoskopie doen. So as jy 'n laparoskopie doen en jy sien nie is endometriose, mm -hmm. dan moet jy daai endometriose verwyder. So daar's pasiënte wat wat endometriose het wat gebrand word en die die probleem is mense kan nie endemiterose brand nie want jy weet nie hoe diep die siekte is nie. So as jy endemiterose brand, dan is die vraag altyd die die alles uitgebrand. Jy weet nie het jy iets raak gebrand agter waar daai endemiterose gesit het nie. Jy weet nie, kan daar later komplikasie wees. Ja, het hy sien hulle geaffekteer. Jy weet nie. So nee, ons nie ons moenie endemiterose brand nie glad nie. Endemiterose moet uitgesny word. Ehm um, want dan kan mense op die vlakke sien of jy onder die siekte is en as ons die siekte opereer en dit volg en dit gaan tot in die darm of dit gaan tot in die blaas dan is dit fyn. Mm. Dan sny ons dit uit en ons werkie blaas weer toe of ons werkie darm weer toe, maar die beginsel is jy moet chirurgie vir stadium 4 endometrose is eintlik amper soos kankerschirurgie. Jy wil sover as moontlik, soveel as moontlik van die siekte weg hê. Mm. En uiteindelik ons, ons het vroeër gepraat van uh, wat mense vir die vir die mammas kan sê, menou nie skrik om jou om jou kind op die bil te sit nie. Ehm um, wanneer kan jy daaroor enigiets anders as wat my te help nie. Iemand vra, kan jy kan jy pille toestand wegneem of hoe beïnvloed dit dan nou? Die pil gaan nie die toestand wegneem nie, maar wat die pil doen is ehm um, wat dalk nou 'n bietjie snaaks gaan klink, maar as op die pil is dan menstrueer jy nie regtig. Mm. Want menstruasie beteken dat die binnekant van die baarmoeder dik geword het in voorbereiding vir 'n swangerskap en dan word jy nie swanger nie en dan word daai binneste laag wat dikker geword het, word uitgebloei. Mm. As op die pil is bly die binnekant van jou baarmoeder dun. Hmm. So al wat gebeur is dat jy 'n ont trekkingsbloeding word op jou pakkie het jy pille wat onaktief is. So nou bou die binnekant van die baarmoeder nie op nie. Hmm. So daai selletjies bou nie op nie. So as jy nou daai ont trekkingsbloeding het, is die hoeveelheid bloeding wat daar is baie minder. Het baie minder van daai selletjies. So dis hoekom dit die kans dat die pasiënte endometrose kry minder maak. So net omdat dit die menstruasie vloei minder maak, hmm. maar dit kan nie die siekte wegvat. Maar as ek 'n keuse gehad het, en ek het 'n dogter gehad op 13, eens sy het begin mens treeer, is die eerste ding wat ek vir haar gegee het, is die voorwoordboek. Fantasties. Ek dink daar's nou 'n paar sekondes oor. Ja. So die tyd het ons inge. Hey, hey. Tyd het ons inge. Maar ingegaan, dit was nou 'n baie baie interessante. Dit interessant. was 'n insiggewende gesprek jo. en ons het baie ehm um, geleer. So baie dankie Dr. Alberte Breun. En net weer eens goeiemôre Dr. Alberte, dankie vir my pragtige dogtertjie. Met godsgenade en jouw kennis, dat onze kindje kan in En dit is van Michel van der Merwe. Wow. Ja, doe een goede werk.